Daar is baie openligte wat gehou word. En glo my in die dorp, aan toogte wat self, is daar meer roudienste as trouwens. Daar is meer begrafnisse as saamtrekke. Sy staan meer voor 'n gat as wat sy voor saamtrekke staan. Mense kom eens by mekaar vandag om 'n saamtrek te ondersteun nie. Mense kom meer by mekaar as die dood ingetree het. En die Here vra vandag van hierdie straat, dat wat gaan jou nog nooi om na die Here toe te kom? Gaan jy wag vir 'n roudiens? Gaan jy vanoggend wag terwyl die dood ingetree het? Gaan jy vanoggend eers wag totdat iemand op 'n siekbed lê, totdat God jou nooi? Van glo my, geen een, soos die man van die Here gesê het, wat in situasies is, wat het so hewig is, wil hê dat God jou daai tyd nooi om jou hart vir die Here te gee nie. En as 'n mens so kyk, as poorte wat deurtrek met kerke. Vandag is poorte wat deurtrek met saamtreke. Vandag wat daar's nie verskoning iemand om te kan sê dat sy nog nie die woord van die Here gehoor het nie. En in elkeen se geval het geen een nodig vanoggend om vir jou te sê dit doen verkeerd nie. Geen een hoef vir jou te sê dat sy se verkeerde pad nie. Want ek weet dat sy weet in jou hart dat sy se verkeerde pad. Ek weet dat sy weet in jou hart dat sy jou hart vir die Here moet gee. Ek weet dat sy weet in jou hart dat sy moet uitroep na die Here toe en vir hom vra, Here vergewe my, want sy sy moeilike afvalle gesien. Ek weet dat sy weet in jou hart dat daar is niemand soos Jesus nie. Ek weet dat sy weet in jou hart dat sy moet jou regmaak om jou klaar te kry om jou God te ontmoet. Ek weet vanoggend in jou hart dat sy weet in jou hart dat daar is net een verlosser, daar is net een zaligmaker. En ja, vanoggend kan jy miskien sê dat ek het seer gekry in 'n kerk. Vanoggend kan jy miskien sê, ja, dis omstandighede wat gemaak het dat jy sit in die posisie. Miskien kan jy vanoggend sê, maar denk wat sy verstaan nie my situasie nie. My huis is deur mekaar. My man het my gelos. My vrou het my gelos. My kinders is deur mekaar. Dis die rede hoekom ek nie kan verlossing kry nie. Miskien is jy in 'n situasie waar jy vir jouself as sulke verskoning sal voel gesê het, dat sy in 'n woorde kan sê dat dis die rede hoekom ek my hart nie vir die Here moet gee nie. Dis die rede hoekom ek nie op kan staan nie. Miskien het jy gisteraan 'n laat nag gehad. Miskien het jy gisteraan 'n nice time gehad en vir jouself gesê, jy het jouself geniet. En jy sit miskien vanoggend in jou huis en jy sit met daardie kop en jy sê vir jouself af, ek wil alweer die woord, ek wil alweer die woord van die Here. Miskien wil jy uitkom. Miskien is jy in 'n kombuis. Miskien is jy in 'n sitkamer. En jy moet so graag uitkom. Maar dat is iets wat jou hou. Ek wil vanoggend vir jou sê dat ons is nie per toeval hierso nie. En ja, vandag is ek ook iemand wat kan sê dat ek ook 'n mooi lewe gehad het. En glo my, Doodsaai, Johan se pap, die smokkeljaarde, die plekke waar julle miskien vandag loop, dat ken van my. Ek het wel nie baie dae geloop, ek het wel nie gereeld daar geloop nie, maar dis plekke wat my ken. Dat is hoekom ek kan sê dat wat die Here vir my kan gedoen het, kan die Here vir jou ook doen. Ek staan nie as 'n persoon wat nie binne 'n huwelik gebore is nie, wat 'n buitelike egtelike kind is. En miskien sit jy ook in 'n situasie waar jy swanger is, of miskien sit jy ook in 'n situasie waar jy self vir jou sê dat ek het 'n buite-egtelike kind en dis die rede hoekom ek hier van kerk toe kom nie. Baie mense veroordeel miskien vir jou. Maar ek wil vir jou sê, moet nooit dink dat dis 'n fout wat sy gemaak het nie. Want vandag staan nie so iemand wat jy praat, wat saam met jou praat, wat 'n fout was, wat mense gedink het, dis 'n fout, maar die Here, toe mense 'n fout gesien het, die sien die Here seën.
te sien die Here seëning. En miskien sit jy in jou sitkamer vandag, miskien sit jy in 'n situasie vandag, waar jy ook 'n kind het, 'n buiteegtelike kind, en jy sê vir jouself af, maar wat gaan mense sê, as ek na die kerk toe kom, hulle weet aan my geskiedenis, en Portugal is so klein, hulle weet van jou goed, glo my hier in hierdie dorp, dat sy nie 'n ding wegstiekie, almal weet van almal so goed, dis erger as Siebenderland, maar wat ek ook weet, as dat net so vinnig as kinderstorie kan versprei, kan 'n getuie versprei soos wat die man van die Here getuig het, en mense kan hoor en mense sal kan gewaar dat die Here is saam met jou. As die Here jou deur kan gedra, deur 'n buiteegtelike kind, kan die Here jou deur dra, want jy staan in die kerk en kan sê vir mense dat jy dalk 'n fout kan gemaak het en in mense se oë fout was, maar dat in die oë van die Here 'n seëning was. Miskien sit jy in 'n situasie waar jy voel dat jy baie gedrink, sy baie dwelms gebruik. En glo my vandag, wil ek 'n woord aan jou bedien, om vir jou te sê, dit gaan nie oor waar jy staan vandag nie. Het gaan nie oor wat sy posisie jy is vandag nie, maar het gaan oor waar jy eindig vandag. En die Bybel sê, ek gaan die tekst weer deel saam met julle vandag. In Johannes 3 vers 16. Die Bybel sê, dat God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan, maar die ewige lewe sal hê. Halleluja, net sien. Sy voorgeleese woord. Johannes 3:16. Johannes 3:16. Jy sien ons staan vandag op 'n oop lig. En die Here maak my hierdie skrifdeel bekend. Dat so lief het God vir Waterkantstraat gehad, dat hy vir huis van geloof gestuur het. En hy het vir huis van geloof gestuur het. Om hier te preek, om hierdie woord te bedien, sodat Waterkantstraat se mense nie verlore mag gaan. Maar as jy vandag hiernaartoe kom en jy in hom glo, dat hy gered sal word. Come on, somebody. So lief het God vir Portugal gehad, dat hy vir Mooihavens opgerig het, dat hy vir Riebeek opgerig het, dat hy vir pastors, noem hulle wat ook wel is die name, julle ken die name, dat hy elke man van God opgerig het, sodat hierdie dorp nie verlore mag gaan nie. So lief het hy die dorp gehad. So lief het God hierdie dorp gehad, dat hy vir die partijtjes gesê het, gaan uit en gaan preek my woord, sodat die wat nog nie gehoor het nie, die wat miskien skrams gehoor het, die wat miskien gehoor en nog beskoning kan het en kan sê, dat ek het nie so lekker gehoor nie, dat hy geen verskoning kan het om te sê, dat hy is verloren nie. So lief het God hierdie straat gehad, en het mense uitgestuur, hy het mense opgerig. Mense sê altyd dat hier so baie kerk in hierdie dorp, en glo my, ja, dis waar, maar dis hoe God hierdie dorp lief het, dat die manne van die Here oprig, dat die vroue van die Here oprig, dat die jong mense nog steeds red, om te kan sê, so sê die Here, van die leerskade, sodat hierdie dorp nie verlore mag gaan nie. En glo my, jy wat na my luister, jy sal geen verskoning hê om te kan sê, dat ek gaan jou toe nie. God gaan hierdie verligtinge voor jou afspeel, soos 'n film. Hy gaan hierdie verligtinge voor jou afspeel, en vir jou sê, dat onthou jy nog toe die huis van geloof hier gestaan het, onthou jy nog toe Broedhen wat daar gepreek het, onthou jy nog toe die Riebeek 'n saamtrek gehad het, onthou jy nog toe die VGK iets aangehad het, onthou jy nog toe jy by die VGK saamtrek gewees het, onthou jy toe jy by verskillende kerke gestaan het, en die woord van God gehoor het. Ek het jou so lief gehad, dat ek hy mense op jou pad
God gestuur het. So warm soos wat die son is. So mal soos wat hulle lyk daarso. So sterk soos wat die wind waai. Het ek hulle gestuur want ek het hulle lief gehad om 'n boodskap aan jou te gee. Moenie wag vir 'n engel om te kom nie. Want hier staan die man wat God gestuur het. Moenie wag vir 'n verskynsel in 'n droom om te kom nie. Want hier staan die man wat God gestuur het. Moenie wag dat iemand anders vir jou dit sê nie. Want ek sê dit nou vir jou. God het my gestuur om jou te sê dat daar's nog hoop. Jy kan nou vergewe word en dat die Here red jou. As jy vir 'n droom gewag het, die droom speel nou vir jou af. As jy vir 'n wonderlike verskynsel gewag het, dat mamma wat oorlede is of papa wat oorlede is, in 'n droom aan jou gaan verskyn, om vir jou te kom sê dat jy moet jou bekeer, die man staan nou hier voor jou. Daar's 'n boodskap in hierdie straat vandag. En die duiwel moet hoor, die duiwel moet weet, dat daar verlossing gekom het, vir Waterkantstraat. Halleluja. Die duiwel moet weet, dat daar vergifnis gekom het, vir hierdie straat. En hierdie vergifnis is nou hier beskikbaar. Die redding is nou hier beskikbaar. So lief het God vir Waterkantstraat gehad, dat die huis van geloof gestuur het, om te sê dat, so sê die Here van die leerskade, sodat jy wat van my hoor, jy wat in die toilet sit, jy wat in die sitkamer sit, jy wat in jou chips afbak, vir later se kos, jy wat in jou hoender afbak, om net maar lekker te eet, jou aardappels wat draai daarso, terwyl jy hoor, hoe ek met jou praat, redding het gekom, redding het gekom. En as jy miskien gewonder het waar ons staan, nommer 8, as die plek om te wees. Nommer 8, as die plek om te wees. Dankie man van die Here. Want dis my afsluiting wat ek nou net in my kop gehad het. Die numeriese waarde van nommer 8. Die numeriese waarde, die Bybelse waarde van nommer 8, antififi, is nuwe begin. Is nuwe begin. Die getal 8 beteken nuwe begin. En is 'n nuwe begin vir jou. Soos ek sê, ons is nie per toeval hier nie. Vir hierdie getal gebruik om te sê vir Waterkantstraat, huis van geloof plant 'n nuwe begin in hierdie dorp. Huis van geloof plant 'n nuwe begin in jou gesin. Huis van geloof plant 'n nuwe begin in jou huwelik. En ons wil vandag 'n pad saam met jou stap. Ons wil vandag 'n pad saam met jou stap. My God, my God. En as jy my stem vandag gehoor het, as jy my stem gehoor het, gaan ons 'n worship song nog so 2-3 maal sing. Terwyl ons wag vir jou om te kom. Er het tyd geword dat ons nie skaam moet wees meer, om uit te stap en te sê dat Here, ek wil my bekeer nie. As ons dan nie skaam is om pad toe te gaan nie, as ons dan nie skaam is om 'n eentjie brand te stiek nie, as ons dan nie skaam is om te vloek vir mense wat ons nie meer van respek het nie, as ons dan skaam, as ons nie skaam is om te loop met 'n kus bier nie, hoekom moet ek nou skaam wees om my knieë te buig? Hoekom moet ek nou skaam wees om na hierdie altaar toe te kom en te kan aanvaar dat die Here my redder is? Jy glad die skaamte visie. Jong mense, jy glad die skaamte visie. Ek vanoggend staan voor jou as 'n voorbeeld om te sê dat ek skaam my glad nie vir die evangelie nie, want dit is 'n krag tot redding vir die wat aan glo. En vanoggend roep die Here jou. Voordat die siekbed jou roep, roep die Here nou vir jou. Voordat die begraafplaas jou roep, roep die Here nou. Voordat aan die maakie by die lijkzaal voor jou huis moet kom staan, roep die Here jou. Voordat die ambulans gebel moet word om te sê dat jy gesteek was, of jy dood aangerand was, roep die Here nou vir jou.
Die Here roep nou vir jou. Halleluja, en daar is nog 'n kans vir jou. Sy het nie nodig om aan te gaan soos wat sy aangaan nie. Sy het nie nodig om voort te ploeg soos wat sy voortploeg nie. Daar is 'n antwoord vandag. En hierdie antwoord staan aan Waterkantstraat nommer 8. Hierdie antwoord staan hierso. En as jy vanoggend my stem gehoor het, as jy vanoggend gehoor het wat die man van God te sê het, as jy vanoggend gehoor het wat die woord van God te sê het, dan kan jy kom. Dan kan jy kom. Jy kan kom vandag. Jy kan kom, nou, jy kan kom. Maak so gou as moontlik. Want ons weet nie wat die dag van môre aanhou nie. Ons weet nie wat die dag van môre aanhou nie. Ons weet nie wat dit vir jou aanhou nie. Maar vandag is die antwoord hier. Vanoggend is die antwoord vir julle hier. Vanoggend is die antwoord vir julle hier. Ek sluit af met hierdie gedagte dat so lief het God vir Waterkantstraat gehad. So lief het God vir Portable gehad. En hy is my huis van geloof gestuur het om te sê, so sê die Here van die weerskade, om vanoggend 'n woord aan u te bedien en om vir u te sê dat jy hoef nie verlore te gaan nie. So lief het God hierdie dorp gehad. So lief het God hierdie dorp dat hy is vir huis van geloof gestuur het, dat die manne van die Here gestuur het, vroue van die Here gestuur het, om te kom soos nou nooit van tevore nie, om op te staan soos nooit van tevore nie, sodat hierdie straat nie verlore mag gaan nie, sodat hierdie dorp nie verlore mag gaan nie. So lief het God hierdie dorp gehad. So lief het God